Hebreers 3 van vers 16 af. Ons buig net ons hoofde en dan vra ons die Here om vir ons oop te maak. Here, vanmôre weet ons dat U elkeen van ons hier vanmôre ken. U ken alles van ons. U ken alles wat in hierdie week plaasgevind het. U ken ons hartseer. U ken die seer. En ja, Here, daarom is dit vir ons wonderlik dat ons vanmôre stil raak rondom die woord, weet ons, U Heilige Gees vanmôre weet wat ons nodig het. Al is die persoon wat voor staan onbewus van alles wat plaasvind in elke persoon se lewe. Is U Heilige Gees die een wat harte deursoek. En ja, Here, vanmôre gaan U met elkeen van ons ontmoet. Elkeen van ons vanmôre sal die stem hoor. Mag dit wees dat elkeen wat dit hoor, dit sal gehoorsaam. Asseblief, Here, verander mense se harte, maak klipharde harte sag. Ons bid dit in U naam. Amen. Hebreers 3 van vers 16 af. Ons het laasweek gekyk dat ons mekaar moet vermaan, dat ons mekaar moet help, teregwys, en dat dit ook die taak in die gemeente is. En dan vers 16 sê, wie was dit dan wat gehoor het en hom verbitter het? Was dit nie almal wat onder leiding van Moses uit Egipte gegaan het nie? En op wie was hy 40 jaar lang vertorend? Was dit nie op die wat gesondig het, wie se lyke in die woestyn geval het nie? En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie? Behalwe aan die ongehoorsaames. En ons sien dat hulle deur die ongeloof nie kon ingaan nie. Hulle kon nie ingaan nie as gevolg van hulle ongeloof. Wat is een van die hartseerste dinge vandag in ons lewens? Is dat mense nie werklik waar in gehoorsaamheid, wat in die kerk sit, in gehoorsaamheid lewe vir die Here nie. Die ongelooflike van hierdie gedeelte is ook vir ons vertel dat die Here se toorn, nee, dat ons die Here terg as ons besig is met ongehoorsaamheid. En dis al die dinge waarna ons wil kyk vanmôre. Wat dit van ons verwag, wat vra dit van ons, wat ons moet leer uit hierdie gedeeltheid en hoe ons lewens moet verander. Een van die hartseer dinge vir my is baie keer lei 'n groot groep of lei ander mense as gevolg van gelowiges se sonde. Maar meer as dit, baie keer lei 'n groot groep of mense wat kinders van die Here is as gevolg daarvan dat ander ouens wat in die kerk saam met hulle is, nie besig is om vir die Here te lewe nie. Dink gou oor hierdie verhaal. Hier is die hele volk bymekaar. Hulle is op pad na die beloofde land. God het dit vir hulle beloof. En dan kom hulle voor die beloofde land. En Moses stuur 12 verkenners uit. 12 manne om te gaan kyk hoe goed die land is. En hulle gaan en hulle kyk hoe goed die land is. En die land is wonderlik. Hulle bring terug 1 druiwetros wat 2 manne dra. En dan moet hulle vertel hoe dit is. En 10 van hulle gee verslag dat dit sleg is. Dat dit nie kan wees dat hulle soontoe moet gaan nie. Die mense is groot daar. Ja, die land is goed. Ja, die land is wonderlik. Maar mense, hierdie ouens is groot. Kom ons bly lieweste hier. En 2 van hulle sê natuurlik nee, ons moet gaan. Joshua en Caleb. En dan die ongelooflike is, as gevolg van hulle ongehoorsaamheid. As gevolg daarvan dat hierdie mense ongehoorsaam was, in plaas daarvan om te sê kom ons gaan, het hulle sê kom ons bly, het die hele volk onder dit gelei. Almal het daaronder gelei. Ja, die verslag van die minderheid was die geslag wat God wou gehad het, is dit nie? Net 2 manne, Joshua en Caleb. Skielik is 2 manne wat aan trou is aan die woord van die Here, wat sê, die Here het so gesê, dit gaan goed wees, dit gaan maklik wees. Maar die res van hulle wou dit nie gehad het nie, wou dit nie aanvaar nie, wil liewste hier bly waar hulle nou is.
En nou lei Josua en Caleb en die mense wat getrou is, lei ook daaronder. Dis die tragedie van mense wat in die kerk sit wat ongehoorsaam is. Baie keer lei die res van die liggaam lei as gevolg van ongehoorsaam. Natuurlik was daar altyd in die gedeelte gewees wat die Bybel vir ons vertel, was daar altyd 'n oorblyfsel wat getrou was. In hierdie gedeelte ook, 'n oorblyfsel wat getrou was. Miskien vra jy vir my, ja Johan, ek sit in 'n huwelik waar my man ongehoorsaam is. Wat van my? Ons gaan naby uitkom. Miskien sit ek in 'n situasie waar die mense rondom my is ongehoorsaam. Wat van my? Kan ek nog steeds vreugde en vrede hê ten spyte van dit? Hierdie volk moes gehoor het. Hierdie volk moes geweet het, God is die God wat in beheer is, want hy het uitgetrek met wonders. Het God nie van hulle gewys dat hy 'n groot God is nie? Ek meen, hier kom hulle voor hierdie bevolkingsgroep. Hulle sien die mure, hulle sien hierdie volk, en hulle dink onmiddellik, hierdie volk is te groot, maar waardeur is hulle alreeds? Ek meen, hulle deur die een van die magtigste nasies het hulle uitgetrek. God het hulle laat uittrek uit die Egiptiese land uit. 'n magtige nasie, die een van die magtigste nasies. En hulle het uitgetrek. Hoe het hulle uitgetrek? Was dit iets wat hulle gedoen het? Elke keer van die 10 plaae wat gekom het, wie was in beheer van elkeen van hulle? God was. Wat was die bydrae wat Israel gelewer het in God se 10 plaae wat hy gestuur het? Wat se bydrae het Israel gelewer? Niks. En maar hulle moes dit sien, God voorsien. En dan trek hulle uit en hulle kom by die Rooi See, en die Rooi See is toe. En wat doen God? Terwyl hulle besig is om bang te raak en sê, ons moes nooit getrek en hier is ons by die Rooi See en hier kom hierdie ouens, hulle gaan ons almal doodmaak. Sê God, man, die Rooi See. Nou dis belangrik, want God sê, julle het dit gesien, julle het gehoor, julle weet hoe groot God is, maar die oomblik as die volgende krisis kom, dan as julle weer in 'n toestand. En as gevolg daarvan dat God sy grootheid gewys het, is God se toorn oor julle baie groot, want julle behoort van beter te weet. Tuurlik, hoe meer jy weet, hoe erger gaan jy geoordeel word. Maar hierdie mense moes van beter geweet het. In Romeine 1 vers 18 skrywe Paulus vir 'n gemeente en hy sê vir hulle, julle moet mooi luister, selfs die mense wat in die wêreld is, het genoeg gesien en gehoor om te weet daar is 'n God. Weet jy dit? Selfs die mense in die wêreld het meer as genoeg om te weet daar is 'n God. Luister wat sê Romeine 1 vers 18. Want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Okay? Jy moet altyd dit weet. Die rede hoekom mense nie wil glo nie is hoekom? Want hulle wil aangaan met hulle sonde, met hulle ongeregtigheid. Dis die rede. Dis wat die Bybel sê. Ek hoef nie te weet wat in jou hart aangaan nie. Ek sien wat die Bybel sê. Die Bybel sê die rede hoekom jy nie wil glo nie, is jy wil aanhou met jou lewe. Jy wil aanhou met jou lewe in sonde. Daarom wil jy nie glo nie. Daarom wil jy nie verander nie. Die probleem is nie, is daar 'n God of is daar nie 'n God nie? Dis nie die vraag nie. Die vraag is, wil jy aanhou met jou sonde of wil jy nie? Die Bybel sê ongelooflik, duidelik dat dit die ongeregtigheid van die mense onderdruk hulle die waarheid. Vers 19. Omdat wat van God geken kan word en hulle geopenbaar is. Want God het dit aan hulle geopenbaar. So die wêreld weet daar is 'n God, hoekom? Want hy het homself aan elke liewe mens geopenbaar. Jy vra dan hoe? Kom ons kyk na die teks, vers 20. Want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Naamlik sy ewige krag. As jy na die wêreld hier rondom jou kyk, net 'n dwaas sê, daar's nie 'n God nie.
Want alles wat in die wêreld is, elke liewe krag wat daar is in die wêreld, moet onderhou word, moet vasgehou word, moet in beheer gehou word. En wie is dit? God is dit wat dit doen. Hy sê naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Niemand in die wêreld gaan eendag voor God staan en sê ek het nie geweet nie. Selfs al het jy nooit die boodskap van die evangelie gehoor nie, sal God vir jou sê, wat het jy gesien in die wêreld daar buite wat ek gemaak het van my? Dit was genoeg. Vers 21, omdat hulle alhoewel hulle God geken het, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle dwaas geword in hulle eie oorlegginge, en hulle onverstandige hart is verduister. Dis die wêreld, selfs die wêreld het genoeg om te sien, wat van die gelowige? En dis wat ons terugbring na Israel. Wat van Israel? Moes Israel nie soveel meer gesien het nie? Het God dit nie vir hulle soveel meer duidelik gemaak? En dan as ons na die Nuwe Testament kom, hoe meer ondenkbaar is dit dat mense wat vrygekoop is deur die bloed van Jesus Christus en weet dat Christus aan die kruis gesterf het, dat hy na die wêreld toe gekom het om vir ons lewe te kom gee en oorwinning te kom gee. Hoeveel meer sal ons nie moet weet nie? As die oordeel vir Israel baie sterk gaan wees, want hulle het gered uit Egipte uit, hulle die oorwinning behaal deur die Rooi See, hy het hulle gelei in die tydperk in die woestyn, hoeveel erger oordeel gaan ons kry, wat weet dat Christus gesterf het aan die kruis? Hoe meer ondenkbaar is dit dat mense wat die boodskap gehoor het, nog steeds nie gehoorsaam sal wees aan hierdie God. Een van die treffende dele van hierdie gedeelte is, wat is ongehoorsaamheid? Wat gebeur as ek ongehoorsaam is aan die Here? Sê hierdie gedeelte. Ek terg God. Ek terg God. Wie of jy ooit gedink het daaroor? Dat as die Here met my praat deur sy woord en ek luister nie na hom, wat is ek besig om te doen? Ek is besig om te terg. As God my 'n opdrag gee en ek doen nie wat hy van my vra nie, is ek besig om die lewende God te terg. Dis wat hierdie gedeelte sê. Ons terg God. Hierdie volk het vir God geterg. Die lewende God het hulle geterg. Terwyl hulle deur die woestyn gekom het, elke plek waar hulle gekom het waar hulle nie geglo het nie, het hulle God geterg. En die Bybel sê, voor hierdie gedeelte van wat hulle voor hierdie land is, die beloofde land, het hulle hom al 10 keer geterg. Maar die ongelooflikheid hierdie gedeelte is uit God se ongelooflike genade. Imagine dit, is die lewende God, as jy besig om te terg in jou lewe. En dat hy nog steeds genade aan jou bewys. En dat hy nog steeds vir hulle water gee. En dat hy nog steeds vir hulle kos gee, kwartels. Dat hy vir hulle manna gee, terwyl hulle hom terg. 1 Petrus 2 vers 7 en 8 stel dit vir my so wonderlik. Hy sê, vir julle dan wat glo, is hy kosbaar. Vir julle wat glo, is hy kosbaar. Vir julle mense wat gehoorsaam is aan God, God is vir julle kosbaar. Maar vir die ongelowiges geld die woord. Die steen wat die bouers verwerp het, dit het die hoeksteen geword, en die steen des aanstoot en 'n rots van struikeling. Vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. Natuurlik absoluut dit, die Bybel sê dit. Mense wat ongehoorsaam is, die rede hoekom hulle ongehoorsaam is, hulle is daarvoor bestem. Dit is waar. Maar teen wie struikel jy elke keer? Is teen die steen. Elke keer as jy besig om jouself vas te skop, as jy nie gehoorsaam is nie, teen die steen. En wie is die steen? Jesus Christus. Op jou einde is jy die hele tyd besig om in stryd te wees met God. Ongehoorsaamheid bring jou in stryd met die lewende God. Jy's in stryd met hom. Jy's nie saam met hom nie. Jy lewe nie met hom nie. Jy's in stryd met hom. En daarom sê Romeine 6, hy praat oor die hele ding van, julle moet ophou met julle sonde. Julle moet wegdraai van julle sonde.
Dan sê hy vir hulle, wat was hulle voorheen gewees en wat is hulle nou? Wat gebeur as jy in Christus is? Wat gebeur? Die hele lewe draai om en jy lewe 'n lewe van gehoorsaamheid. En dan verduidelikheid so, Romeine 6 vers 16. Weet julle nie, dat aan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel om hom gehoorsaam te wees, julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is nie. Okay, so, aan die een wie jy gehoorsaam is, wat word jy? Daai persoon se diensknegt. So jy moet jouself afvra in jou lewe, wie gehoorsaam jy? Waarna luister jy wat in jou gedagtes opkom? Wie gehoorsaam jy? Gehoorsaam jy die woord van God? Of is daar ander dinge wat jy meer gehoorsaam is? Want as jy gehoorsaam is aan ander dinge, dan het dit geword dat jy diensknegt geword het van hierdie ding. Hierdie ding in jou lewe wat jy gehoorsaam. Dit wat jou dryf in jou lewe. Dit wat eintlik jou opgewonde maak. Dit wat jy eintlik na uitsien. Dit wat eintlik jou begeerte is in jou lewe. Dis jy's 'n diensknegt dan. As jy gehoorsaam is in die woord van God, as jy gehoorsaam aan God, dan is jy 'n diensknegt van God. En dan vers 17, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is, en vrygemaak van die sonde, het julle diensbaar geword aan geregtigheid. Julle diensbaar geword aan wat? Om reg te lewe. Julle was sondig, julle daarvoor gelewe, julle het gehoorsaam geword aan God, en die oomblik toe julle gehoorsaam word aan God, raak julle gehoorsaam aan geregtigheid. Dit wat God se woord sê. En dan vers 19 sê hy, ek spreek menslikerwys, terwille van die swakheid van julle vlees, want net soos julle lede diensbaar gestel het aan die onreinheid en wetteloosheid om wetteloos te wees, so moet julle nou julle lede diensbaar stel aan geregtigheid tot heiligmaking. Jy moet jou hele lewe in gehoorsaamheid bring aan God. Dis 'n taak wat die Here jou oproep, in gehoorsaamheid. Bring dit in lyn met God se woord. Alles in my lewe. Vra vir jouself, alles in my lewe, is dit in lyn met God se woord, is ek gehoorsaam? Want ek is nou diensknegt van hom. Nie meer 'n diensknegt van die wêreld nie, die wêreldse dinge nie. In lyn kom met God. Wat het die Israeliete nie alles verloor? Ongehoorsaam het veroorsaak dat hulle 40 jaar ekstra in die woestyn is. My die tragies is, baie mense wat in die kerk van die Here Jesus lewe in die woestyn. En het niks te maak met die geld, niks te maak met finansies, niks te maak met die omstandighede waarin jy bly. As jy ongehoorsaam is in jou lewe, is jy in 'n woestyn in jou lewe. Jy honger en dors en jy heeltyd besig om te soek na iets. En dis wat gebeur met mense wat nie vir God lewe nie. Selfs al bely hulle is kinders van die Here, jy sien dit op hulle gesigte. Hulle is heeltyd dors. En hoe lyk iemand wat dors is? Woestynbewoners. Woestynbewoners is altyd honger en dors na iets. En dan kyk hulle deur die tydskrifte en dan sien hulle iets en dan gaan my dors les tot hulle het gekry het. En as hulle weer dors. Want dit wat die wêreld gee en dit wat die wêreld beloof, hou my altyd in die woestyn. Westcott skryf in sy kommentaar, sê hy, ongeloof gaan altyd oor in aksie. Ek hou daarvan. Hy sê, ongeloof gaan altyd oor in aksie. Hoe ek leef, bepaal wat ek glo. Mal daaroor. Dis presies so. Ongeloof gaan altyd oor in aksie. Dit wat ek glo, gaan altyd oor in hoe ek lewe. So as jy wil weet wat 'n persoon glo, moet hom nie vra nie, moenie vir haar vra wat glo hulle nie, kyk na hulle lewe. Want wat hulle lewe, bepaal wat hulle glo.
So die vraag is, hoe lewe ek? Hoe lewe ek? Want die Bybel beloof vir my, as ek 'n kind van die Here is, wat sal ek ingaan? In sy rus. In sy rus ingaan. En ons sal mekaar vertel wat beteken die rus. Die rus beteken vir my, dat ek 'n verhouding tot God staan. Wat Christus Jesus moontlik gehad maak het vir my, ek is in 'n verhouding met hom. Dis rus. Wonderlike rus, wat ek nou al reeds ervaar. En die res van die rus ook is 'n rus wat ek uitsien na. Die ewige rus, waar alles volmaak gaan wees, wanneer ek by hom gaan wees. So is daar rus nou al reeds vir die kind van die Here? Absoluut. Let kyk hoe vir my saam met my Psalm 2, is vir my 'n mooi gedeelte oor wat behoort te plaasvind in ons lewens. Wat is die probleem? Psalm 2. As jy wil weet wat in die wêreld op hierdie stadium aan die gang is, en jy wil weet wat die wêreld op hierdie stadium doen, wat gaan aan in die wêreld, kom ek vertel vir jou, die Psalm 2 vertel vir ons. En daarom is die wêreld nooit in rus nie. Psalm 2 vers 1 sê, waarom woel die nasies en bedink die volke in nietige dinge? Die wêreld is altyd besig met nietige dinge. Okay? Hulle is altyd besig met nietige dinge. Vers 2, die konings van die aarde staan gereed, en die vorste hou saam teen die Here en teen sy gesalfde en sê, laat ons hulle bande stikkend druk en hulle toue van ons afwerk. Okay, so dit is wat die wêreld beplan. Die wêreld sê, hoe kan ek myself losmaak van God en sy morele goeders, dit wat hy bepaal het, hoe kan ek myself losmaak daarvan? Dit beplan die wêreld. So as jy na die wêreld kyk, wat gaan jy sien? Wat doen die wêreld? Wat doen elke persoon wat in die wêreld is? Waarna soek hulle? Hoe om hulle self vry te maak. Dis wat hulle dink. Hulle dink by hulle self, as ek net kan vry wees van God en God se reëls, gaan ek gelukkig wees. Imagine dit is daar nie meer wette is nie. En daarom is die hele wêreld, elke dag is hulle besig om aan te val God en sy gebooie. Kom kyk in die wêreld. Is dit so? Dis wat hulle aanval. Hoekom? Want hulle wil hulle self losmaak. Dan kyk jy na vers 4. Hy wat in die hemel woon, lag. Die Here spot met hulle. Die Here lag. Waaroor lag hy? Hy lag oor 'n wêreld wat dink hulle kan loskom van hom wat alles bepaal het en alles in plek geset en gesê dit is hoe dit werk. Elke liewe persoon wat die vuisbal in God terg, die enigste persoon wat verlies ly in sy lewe is die persoon self. Die enigste persoon wat hartseer deurgaan en gebrek ly in sy lewe is die persoon wat sy vuisbal teen God en sê ek sal nie doen wat hy vir my sê nie. Ek sal nie gelukkig wees wat jy wil hê ek moet gelukkig wees nie. Ek wil eintlik hartseer wees en ek gaan hartseer bly. En dan is hy hart. En daarom het hy nie rus. En daarom het hy nie vreugde nie. Want hy het gesê, ek gaan nie vreugde hê wat God my beloof het nie. Ek wil dit nie hê nie. Ek wil in beheer wees van my lewe en ek wil maak net wat ek wil. Want as ek vry is, gaan ek gelukkig wees. Dit dink hy, maar hy gaan nooit gelukkig wees sonder God. En dan vers 5 is dan dit wat elke keer gebeur, wat hierdie gedeelte ook vir ons sê. Die oomblik as jy jou vuisbal teen God, wat gebeur? Daarom sal hy, dit is God, hulle aanspreek in sy toorn en in sy grimmigheid sal hy hulle verskrik. En dan vertel die volgende gedeelte vir ons van die een wat sal kom, wat sal vrymaak, wat sal nuut maak. En die volgende gedeelte is 'n absolute heenwysing na Christus wat sou kom. En dan sê hy vers 10, roep hy hulle op. Hy sê, wees dan nou verstandig, o konings. Laat julle waarsku, o regters van die aarde. Dien die Here met vrees en juig met bewing. Kus die seun. En vertel vir hulle van die een wat kom. En die Bybel sê, wie is hierdie een wat gaan kom? Dis die seun van God. So wat moet jy doen in jou lewe? Kus hom.
Hê 'n liefdesverhouding met die lewende God, deur sy seun Jesus Christus, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan, want gou sal sy toring ontvlam. Welgeluksalig is almal wat by hom skuil, gelukkig is elkeen wat by hom skuil. Die vraag wat ons môre moet vir mekaar moet vra is, wat Israel verkeerd beantwoord het, is, kan ek die Here werklik waar vertrou? Kan ek glo wat sy woord vir my sê, want daarin lê die rus. As jy wil weet waar lê die rus, is dit. Kan ek die Here vertrou? Kan ek glo wat sy woord vir my sê? Want as ek dit kan doen, dan het ek konstante rus in my lewe. En ek dink die grootste probleem met meeste van ons wat in die kerk sit, ons dink nie regtig waar dat God vir my goed is. Dat alles wat hy wil doen in my lewe is vir my goed. Baie van ons het hierdie beeld van God wat net al my vreugde wil steel. As ek maar net al hierdie goeders kan hê, en as ek net al hierdie goeders soos ek dit wil hê, dan gaan ek gelukkig wees. En daarom het ons hierdie idee dat God nie regtig waar vir ons goed is. In 1 Petrus 2, is my so mooi gedeelte, en jy moet onthou, 1 Petrus 2, jy kan maar opsoek in jou Bybel, 1 Petrus 2, as hy verder gaan hy ons vertel dat baie van hierdie mense is slawe wat in die kerk sit. En hulle het mense wat bo hulle geplaas is. En hy sê selfs as jy mense het wat bo jou plaas is, en hulle is sleg vir jou, en hulle behandel jou sleg, moet jy bly wees. En dan vertel hy vir hulle dat hulle leer lyding gaan omdat hulle kinders van die Here is. Hulle gaan ly. En hy sê as jy ly vir die Here, dan moet jy bly wees. Maar voor dit alles, vertel hy vir hulle, wie is hierdie God waarvoor hulle lewe? Luister mooi na hierdie ding. 1 Petrus 2 vers 2. En verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Okay, so jy moet 'n dors hê na God se woord. Soos 'n pasgebore babatjie het om kossies in die hande te kry. Ek sal weer wil hê in die kerk dat daar meer mense is wat Sondagmôre sit en skree, preek net weer. Ek wil die woord hoor. Ek wil die woord hoor. Dis waarna ons moet smag na die woord van God, soos babatjies na melk. Weet julle waarvan ek? Jy kan nie opstaan in die oggend en dan dink jy by jouself, die heel eerste ding wat jy opstaan in die oggend en jy dink is, ek gaan 'n Bybel lees. Of jy gaan muesli eet. Onvervalste woord van God is dit waarna ons verlang. En kyk na vers 3 dan. As julle ten minste gesmaak het dat die Here goedertierend is, dat hy goed is. Dat hy goed is. Het jy die Here al gesmaak dat hy goed is? Het jy al van die woord van die Here gedrink en ervaar en gesmaak die Here is goed? Dat hy goed is vir jou. Dat hy net die beste vir jou gedagte het. Dat al gaan jy deur 'n tydperk waar jy baas, jy slaaf en die baas, dis waaroor 1 Petrus praat, jy's die slaaf en daar's die baas en die baas behandel jou baie sleg, dat in dit God vir jou goed is. En jy is 'n kind van die Here, jy lewe vir die Here en die wêreld maak dit vir jou moeilik en jy verloor dalk jou werk of wat ook al daarmee saamgaan, dat die Here vir jou goed is. Dat maak nie saak wat die omstandighede is waarin jy lewe nie. God is vir jou goed. Het jy dit al ervaar? Ervaar jy dit elke dag in jou lewe? God is goed. Jy sien, die volk het dit elke keer het hulle dit misverstaan. Onthou jy toe hulle na Jeremia toe kom? Mense is weggevoer Babylon. Is 'n klein groepie wat oor is. En dan kom die ouens by Jeremia, hulle sê vir Jeremia, wat moet ons maak? Die mense van Babylon is daar rondom ons, wat moet ons maak? Jeremia sê, ek sal vir die Here hoor. Hulle sê, hoorie, ons sal doen wat die Here vir ons sê. Sal doen wat die Here vir ons sê. Klink soms. Kom kyk jy sê, ek gaan doen wat die Here vir my sê. Sê maar net Johan, as jy vir my sê, ek gaan doen wat die Here vir my sê. Great stuff. Dan kom Jeremia en hulle sê, kom ek vertel julle wat die Here wil hê julle moet doen. Bly net hier. Bly hier in Jeremia.
huis nie. Moenie Egipte toe gaan. En wat doen die volk? Hulle gaan Egipte toe. Hoekom? Hoekom wil hulle Egipte toe gaan as God sê bly hier? En net voordat die God gesê gaan Babylon toe. En toe wil hulle ook nie Babylon toe gaan. Toe wil hulle bly. As God sê gaan, dan bly hulle. As God sê bly, dan gaan hulle. Want ek dink nie regtig waar God is. God is goed. Dis my probleem. My probleem is ek dink nie regtig waar God is goed nie. God se planne vir my lewe is nie regtig waar goed nie. En daarom is ek die hele tyd in hierdie situasie. God maak beloftes, God sê ek sal by jou wees. Ek sal by jou wees. Kyk nie angstig rond nie, ek is jou God. Ek sal jou nooit verlaat nie. Ek is by jou. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Ek is by jou. Glo. Laat my dink aan nou Jakob en Esau. Jakob, die Here beloof hom die hele tyd vir ou Jakob. Die Here sê vir hom, Jakob, ek gaan jou groot nasie maak. Ek gaan vir jou sorg. En ek gaan vir jou sorg oor Abraham. Gaan ek vir jou sorg. En Jakob trek weg na Laban toe. En dan het hy en Laban kroep mekaar verskriklik. Dis 'n slegte besigheid in daai familie. En dan trek hy weg. En dan is hy op pad. En hy weet, hier Esau is op pad. En dan raak hy angstig. En die Here gee vir hom 'n belofte. Hy sê vir hom, Jakob, moenie bekommerd wees nie. Ek sal vir jou sorg. Ek sal jou vee baie maak. Ek is met jou. Moenie bekommerd wees nie. Jakob hoor die boodskap en hy sê, dankie Here vir die wonderlike boodskap. En nadat hy klaar die boodskap gehoor het, kom hy by sy familie. Hy sê, hoor jy, ons moet mekaar opdeel. Ek gaan julle in 'n paar groepe deel. So hy deel hulle op na die familie, van die ouens wat hy nie so baie van hou in die familie nie, tot agter wat die familie wat hy baie van hou. Jy moet gaan kyk. Hy is sommer baie openlik oor hoe hy oor sy familie voel. En dan wat hy bepaal is, hy sê vir homself, wie wat, my broer Esau wil ek hom 'n geskenk stuur. So hy vat 'n klomp vee, beeste, skape, al hierdie tipe van goedes en hy stuur dit so in pakke uitmekaar uit op pad na Esau toe. En hy sê vir hulle, as jy by Esau kom, jy kom met die skape by Esau, sê Esau, dit is jou nie. En as jy met die kamele kom, dan kom jy by Esau en sê, dit is jou nie. Dan hoop ek, as hy hier by my rondkom, as hy al gelukkig. Ek meen, hierdie ou kom planne maak. Jy dink jy maak planne in jou lewe, jy het nie idee nie. Lees vir Jakob, hy is 'n planne maak. Hy is great met planne maak. As dit moeilikheid gaan, gaan hy nie na die Here toe nie, hy gaan planne maak. Okay, die Here het hom beloof. Die Here sê ek sal vir jou sorg. Die Here is dalk goed dat jy vir my gaan sorg, maar ek moet dan my eie verstand gebruik. Is daar van julle wat julle verstand so nou en dan gebruik? Jy moet net onthou daai verstand van jou is net so sondig soos die res van jou liggaam. Daarom bring jy jou verstand ook in lyn met God se woord. Maar dis hulle, Esau, wonderlik. Luister gou na vir julle die belofte lees wat God vir hom gesê het voordat hy na Esau toe gaan. Genesis 35 vers 11 en 12. Verder sê God vir hom, ek is jou God, die Almagtige. Wees vrugbaar en vermeerder. 'n Nasie, ja, menigte van nasies sal jou afstam en konings sal uit jou lendene voorkom. En die land wat ek aan Abraham en Isak gegee het, sal ek aan jou gee. En aan jou nageslag na jou sal ek die land gee. Wat 'n mooi belofte. Totdat die realiteit kom en ek besef, ek sal moet ergens hier in beheer kom van hierdie hele situasie. Want God is nie werklik waar vir my goed nie. Die oomblik as jy begin dink daaraan dat God nie goed is nie, dan hinker jy altyd na die verlede. So dit is nie vir jou vraag afvra. As jy in jou lewe, waaroor dink jy baie keer? Die verlede. Die verlede. Om een of ander rede is die verlede ons veiligheid. Hoekom? Want om een of ander rede kan ek die Here vertrou met my verlede, maar my toekoms, dis die probleem. En baie mense hinker na hulle verlede. Salomo sê natuurlik, weet die dwaas dink dat gister beter was as vandag. Ek dink daar's 'n paar van ons hier, okay? En dan baie van ons sit in ons situasie en ons sê vir onsself,
soos die Israeliete, dit was beter gewees in Egipte gewees, die verlede is beter as die hede. Nou wil ek vir julle 'n gedeelte lees. Die res van die volk is in Babylon. Hulle gaan nou Babylon toe. Hulle gaan weggetrek en weggevat word deur die vyande. En nou dink jy by jouself, dis nie 'n baie lekker tydperk nie. Imagine dit, ons gaan as slawe bly in Babylon. Ons gaan wegtrek. En nou kom Jeremia na hulle toe en hy gee vir hulle hierdie wonderlike boodskap. Nou net voor ek die boodskap lees, ek het dit al vir julle gesê, maar ek wil hê jy moet dit weet. Voordat hy hierdie boodskap sê, wat hy nou gaan sê, net daarna sê hy vir hulle iets. En dit is op meeste mense se beursies, in borde en oral. Ek weet wat ek vir jou het. Ek weet wat ek vir jou bepaal het. Planne wat goed is. En al hierdie dinge wat daarmee saamgaan. Wonderlik. Wat is die verse net voor hy dit vir hulle gesê het? Ek weet wat ek in gedagte vir julle het. Dinge wat wonderlik is. Wat het hy net vir hulle voor dit gesê? Julle gaan Babylon toe. Mense ruk goeders heeltemal uit konteks uit, is dit nie? Maar luister mooi na hierdie gedeelte wat God vir hulle sê. Wat moet hulle doen? Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Wat vir God hê dat jy moet doen in jou omstandighede waarin hy jou nou geplaas het. Kom ons kyk na hierdie gedeelte, Jeremia 29. Jeremia 29, kom ons blaai daarna toe. Ou Testament, nee, Jeremia. Jesaja, Jeremia. Jeremia 29. Ons lees van vers 4 af. So sê die Here van die leerskare, die God van Israel, aan al die ballinge wat ek uit Jerusalem na Babel in ballingskap weggevoer het. God praat met hom. Luister wat sê hy. Bou huise en woon. Plant tuine aan en eet die vrugte daarvan. Neem vroue en verwek seuns en dogters en neem vroue vir julle as seuns en gee julle dogters aan mans, dat hulle seuns en dogters baar en vermenigvuldig daar en moenie verminder nie. En soek die vrede van die stad waarheen ek julle in ballingskap weggevoer het en bid daarvoor tot die Here, want in die vrede daarvan sal julle vrede hê. OK, en dan as jy bietjie verder lees vers 11, is daai gedeelte waaroor ons gepraat het wat sê, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle hoopvolle toekoms te gee. Waar wil hy vir hulle hoopvolle toekoms gee? In Babylon. OK, so wat sê die Here vir ons? Dit maak nie saak in wat se land jy woon nie. En maak nie saak in wat se dorp jy woon nie. Wie het jou gebring hier in Sint Helena Baai in Vredenburg? En waar ook al jy bly? Wie het jou gebring hier? Ek kan nie hoor. God, OK. As God jou hier gebring het, wat wil hy moet jy doen? Verlang na my verlede. Ek wil so graag weer teruggaan na my verlede. Hy wil hê jy moet hier wees en wat moet jy hier doen? Jy moet hier 'n verskil maak. Terwyl jy hier is, wat doen jy? Jy gaan aan met God wat God vir jou gee. Sê maar jy verloor jou werk, wat doen jy? Gaan soek 'n ander werk. OK? Maar wat doen jy hier? Wat is jou opdrag hier? Waaroor gaan dit hier? Ek lewe vir die Here. Ek lewe vir die Here. En daarom maak dit nie saak waar die Here my plaas nie, my opdrag bly dieselfde. Lewe vir hom. Lewe in vreugde. Kom ons sê die land raak baie sleg. En dit raak al hoe slegter. Wat doen jy? Jy leef. Imagine jy is in Noord-Korea en ek het vanmôre gepreek vir die mense in Noord-Korea. Of in sekere dele van China waar hulle lewens verloor. Wat sal ek vir hulle vanmôre preek? Wat doen jy terwyl jy hier is? Lewe. Lewe vir die Here. Hê vreugde in hom. Maar hulle gaan ons doodmaak. Lewe vir hom. Hierdie is nie my tuiste nie. Hierdie is nie my tuiste nie. Hierdie is 'n rus wat ek al reeds het in Christus. Maak nie saak wat die omstandighede is. Kan ek rus in hom hê en weet hy is in beheer van alles en hy is goed vir my.
Is goed vir my. Sal jy sê die Here is goed vir jou as jy alles verloor wat jy het? Jou kinders, jou vrou, alles. Mense wat vir jou lief en dierbaar is, jy verloor alles. Jy het nie meer geld nie, jy het niks meer oor nie. Sal jy nog steeds in daai omstandighede sê, die Here is vir jou goed? Hy is goed. Hy is goed. Hy is goed vir my. Sien, dis ons probleem as kinders van die Here. Ons sê ons is nie daar waar die ouens is wat die prosperity glo nie. As jy vir die Here lewe, gaan alles met jou goed gaan nie. Ons is nie daar nie. Maar boy, ons hoop om daar te kom. Want ek wil nie hier vrede hê met die Here. Ek wil nie hier vreugde hê met die Here. Uiteindelik in my hart dink ek by myself, Here, hoekom is jy nie so goed vir my soos vir daai persoon? Nou, die Here wil vir jou vanmôre sê, weet wat, ek is baie goed vir jou. Ek weet presies wat jy nodig het. En ek is besig om jou binnekant te vorm en besig om aan jou te werk. En as jy maar net my vertrou, en as jy maar net sal intrek in die beloofde land in, wat ek vir jou wil gee, en jy my net wil vertrou vir jou toekoms, vir dit wat voor lê in jou lewe, as jy my net wil vertrou daarvoor, sal jy ervaar in jou lewe, het rus. Het rus. Daarom is hierdie gedeelte, en ek wil afsluit, hierdie gedeelte, hierdie waarskuwing die hele tyd in hom, vandag, doen dit vandag. Gaan vandag en sê, Here, dankie vir u goedheid. Here, dankie dat u in beheer is. Dank hom. Wees gehoorsaam aan hom. Vandag, doen dit vandag. Want toe Israel, nadat hulle hoor, hulle gaan 40 jaar weer terug in die woestyn is, toe sê hulle, manne, nou gaan maak ons oorlog. God het gesê, gaan ons 40 jaar in die woestyn, dit gaan vir ons erger wees om in die woestyn te bly. Nou kom manne, nou gaan maak ons oorlog. God sê, moenie oorlog gaan maak nie, ek is nie meer by julle. Ek is nou by julle dat julle in die woestyn moet bly. In een oomblik verander God en sê, nou wil ek nie meer hê julle moet gaan nie, julle gaan nou in die woestyn bly. Julle moet nou gehoorsaam wees, bly in die woestyn. Wat doen hulle? Nee, nou gaan ons. En dan hardloop hulle. Al wat hulle werk is werk van die mense waar die Here vir hulle die oorwinning wou gee, maar omdat hulle ongehoorsaam was, het God gesê, nou gaan hulle julle oorwin. Esau het ook in sy lewe by 'n punt gekom waar hy alles verkoop het. Hy het vir 'n spysgereg lensiesop, rooi lensiesop. Toe hy by die huis kom, smaak hy, wil hy daai lensiesop hê, hy honger. En Jakob sê vir hom, jy kan maar die lensiesop kry, maar dan gee my jou eerste geboortereg. En hy sê, wat is die eerste geboortereg nou? Sekere tye in my lewe, wat beteken nou om vir die Here te lewe? Hier is ek nou in 'n desperate situasie, ek is honger. Die eerste geboortereg wat God vir my gegee het, God het gesorg dat ek eerste gebore word. Wat is dit nou? Gee dit terug vir God, ek is honger. Snaaks hoe vinnig ons verander, nie? Dan skryf Hebreers 12 vir ons oor hierdie man Esau. Vers 16. Hebreers 12 vers 16, dat niemand 'n oorreder wees nie, of 'n onheilige soos Esau, wat vir een spysgereg sy eerstgeboortereg verkoop het. Hy's onheilig. Wat God vir hom gegee het, het hy verkoop vir soppies. Dan vers 17. Want julle weet dat hy, toe hy ook later die seun wou beerwe, omdat hy gehoorsaam is, wat verloor hy ook? Die seun. Jy's besig om in jou lewe sonde te doen, wie wat verloor jy? Jou seën met God, jou rus met God. Want julle weet dat hy, toe hy later die seun wou beerwe, verwerp is. Want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig begeer. Enigste rede hoekom Esau, Judas,
verskriklike lang trane gehuil het, was nie as gevolg daarvan wat hulle met God gedoen het nie, maar as gevolg van die gevolge wat hulle ervaar het in hulle lewens. Omdat hulle nie gehoorsaam is. Ons is kinders van die Here. As ons huil oor ons sonde, huil ons daaroor soos Dawid huil in Psalm 51, want Here, teen U alleen het ek gesondig. Dit gaan nie oor die konsekwensies nie. Dit gaan oor my verhouding met die lewende God. Dit gaan oor die rus in Hom. Dit gaan oor die vrede in Hom. Dit gaan oor die blydskap in Hom. Dit wat hier gebeur, maak nie vir my saak nie, alleenlik as ek dit kan hê met Hom. Dis alwaaroor dit gaan. As jy 'n kind van die Here is en jy glo dit, dis alwaaroor dit gaan, is my verhouding met Jesus Christus. Dit maak nie saak wat op die aarde gebeur nie, dit maak nie saak of ek alles verloor nie, dit maak nie saak wat die omstandighede is wat ek op die aarde nie. As ek in Hom is, sal ek vrede hê hier op aarde. Want God is goed. En hy is goed vir my. Hy is nie goed vir die persoon langs jou. Hy is goed vir my. As jy is kind van die Here, kom by hierdie punt in jou lewe vanmôre. Dat jy rustig raak voor God, al moet jy ergens vandag alleen gaan stap, en jou familie aflaai, of wat ook al, en net by die Here stap en sê, Here, weet wat is my grootste probleem? Ek het vergeet dat U vir my goed is. Ek is besig met allerhande planne. Here, U is vir my goed. En Here, dit maak nie saak wat gebeur in my lewe. Ek wil net vir U leef. Want ek weet, daarin is daar rus. Is daar vreugde. Dit is die beloofde land. My vraag vir jou as kind van die Here, ervaar jy die beloofde land nou op hierdie stadium? Is jy in die beloofde land, die land van melk en honing? Elke keer as jy die Bybel lees, dan stroom die melk en die honing so uit. Jy sê, Here, dis amazing. Ek lewe in 'n land van gebrokenheid, van stikkend rondom my, en ek lewe hier binnekant en ek word oorlaai deur U hartlikheid, U vrede, U vreugde. My gebed is dat jy sal weet waarvan ek praat. Wees gehoorsaam. Alles begin by gehoorsaam. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Hebreers is so 'n ongelooflike gedeelte. Elke keer as jy met ons deur dit gaan, dan roep jy ons op om te vertel wie jy is, wat jy doen. En dan word daar 'n oproep gemaak tot ons lewens, en nou jy. Here, hoeveel keer is daar ongelukkigheid in ons harte? Omdat ons nie vertrou dat U werklik waar vir ons goed is. En Here, ek weet, daar's baie mense wat hier vanmôre sit wat dit nie besef nie. En daarom hardloop hulle rond. Daarom is hulle angstig oor alles. En Here, wat sal gebeur as ek nie glo dat die God wat in beheer is van die son, die God wat in beheer is van elke ster, die God wat elke voël kos gee elke liewe dag, vir die diere sorg van die veld, vir die blomme laat opkom. Wat as ek begin glo dat hierdie God, wat enigiets kan verander in my lewe in een oomblik, as ek weet dat die situasie waarin ek bly, is dat hy vir my iets wil leer. Dat hy vir my goed is. Dat hy vir my lief is. Here, en daarom maak dit nie saak in wat se omstandighede ek is nie, wat se huwelik ek is nie.
nie saak of ek weer vir 40 jaar in die woestyn is as gevolg van iemand anders se ongehoorsaamheid. Want op die ou ende ervaar ek Kanaan elke dag van my lewe. As ek met U wandel en U belangriker is as enigiets anders in hierdie wêreld. Dis Kanaan. Dis die beloofde land. Mag dit waar wees in elkeen van ons se lewe. Amen.